Ons tema vandag is die krag in ons. En hiermee sluit ons ook die briewe aan Korintiërs af. Ons lees 2 Korintiërs 13 vers 1 tot 13. Baie jare gelede nooi 'n sendeling my eendag om saam met hom 'n Hindoe-fees by te woon. Dis nou nie eintlik my gewoonte om by sulke feeste rond te hang nie, en ek wil dit ook nie vir enige gelowige aanbeveel nie, want daar kry die duiwel letterlik van die lekker kry. Jy kan sy walglike teenwoordigheid ruik en voel en sien. Ons wou egter vir onsself gaan sien wat daar gebeur, want niemand kan dit vir jou beskryf nie. Ons het ook wel deeglik besef dat ons daar met die opperhoof van onheil te doen sou kry, en daarom het ons besoek biddend gedoen. Wat ek egter daai dag beleef het ek my in my wildste drome nie kon indink nie. Dis ingebrand in my geheue, en elke keer as ek daaraan dink, dan sidder ek opnuut. Is 'n koue, nat dag en die reën sif saggies neer. 'n kleurvolle waantjie iewers tussen die dansende aanbidders trek my aandag. Dis so omtrent 2 meter hoog en is versier met blomme en prente van Hindoe afgode wat die waantjie versier. Daar's 'n gedierte met 'n mens se gesig en 'n olifant slurp. 'n mens met 'n aapgesig en 'n verleidelike vrou met 6 arms. 'n vaal patetiese brandmaar mannetjie geklee in net 'n kort broekie staan sopnat in die reën en bibber van die koue langs sy karretjie. 'n priester in 'n wit gewaad kom ingesweef. Hy prewel al singende 'n onverstaanbare rympie terwyl hy en die maar ouetjie 'n olielampie aansteek. Al bibberende en prewelende begin die patetiese kerel rondom sy waantjie stap. Ek skrik my yskoud as ek sien hoe die bedremmelde figuur al gaande 'n metamorfose ondergaan, van bewende swakkeling na 'n selfversekerde wese. Ja, 'n wese, beslis nie meer 'n mens nie. Sy wilde rollende oë spoeg vuur na my, die oë van 'n wilde dier. Hy bult sy spiere. Die koue het skielik vir hom totaal verdwyn. Die priester bring iewers uit sy wit gewaad 'n handvol vishoeke tevoorskyn. Nie die soort waarmee jy sardientjies vang nie. Dis groot menere wat vir haie bedoel is. Ek maak my oë toe as hy die hoeke een vir een deur die man se rugvel hak. Ek sidder. Hy knip nie 'n oog nie, nie 'n druppel bloed nie. Sy gesig is wild en sy oë rol. Hy steek sy tong ver uit soos 'n bees met malsiekte. Die priester druk 'n dik breinaal deur sy tong en nog 'n halfdesyn, ook deur sy wange, een kant in, ander kant by sy mond uit. 'n naarheid styg uit my maag op. Die swaar waantjie word met touwtjies aan die hoeke in die man se rug vasgemaak en hy begin aanstap daarmee. Hy sleep sy wa al dansende oor die bult en hy verdwyn. Ek het genoeg gehad van hierdie onheil. Ek wil huis toe. Ek wurm my deur die dansende, wriemelende massas. Ek sien vroue met kokosneute wat aan hoeke aan hulle borste hang, terwyl hulle dans en die swaar kokosneute op en af spring. Wilde gesigte wat kyk, maar hulle sien nie. Dierlike wesens met penne besteek soos eystervarke
staar na my uit alle rigtings. Elkeen is gevul met 'n ongekende bose krag wat hulle liggame totaal oorgeneem het. Die duiwel is 'n werklikheid wat jy nie mag miskyk nie. Hindoes leef gedurig in vrees en bewing, want hulle weet dat die demone hulle enige tyd kan oorval. En hulle is bitter bang. As ek en jy hom toelaat, sal die Here ook ons lewens vul, maar op 'n totaal ander wyse. Die Hindoe het nie meer beheer oor sy lewe nie, want die duiwel oorheers hom. Die Here gee my egter volle beheer van my lewe. Ek kan self besluit in hoe mate ek wil toelaat dat hy my beheer. Die duiwel gee die Hindoe uiterlike krag. Die Here vul ons met innerlike krag. Die Hindoese God vul hom met vrees. God Almagtig vul ons met vrede, liefde, lewensvreugde. Die mag van die duiwel is beperk. Die mag van God is onbeperk en absoluut niks, maar niks is vir hom onmoontlik nie. Jy kan ook self bepaal tot hoe mate die Heilige Gees jou lewe kan vul. Ja, inderdaad is die Heilige Gees binne in jou as jy 'n kind van God is. Maar jy moet plek maak vir hom. En as jy meer van hom in jou lewe wil hê, hoe meer moet ek die sonde in my lewe ontsla raak, en hoe meer intens ek God dien, en in 'n verhouding ek met hom leef, hoe meer plek is daar vir die Heilige Gees in my lewe. Ons het gesien dat die duiwel 'n werklikheid is, maar is God 'n werklikheid? Ja, 1000-maal ja. Paulus sê dat Christus deur hom praat. Dit is byvoorbeeld een bewys dat God 'n werklikheid is. Net so gebeur hierdie oordeenkings ook nie maar toevallig nie, maar God het 'n doel met elkeen van hulle. Al is dit net om een enkele mens se hart aan te raak. Nee, dis nie ek wat die goeie skrywer is nie. Ek laat maar net die Heilige Gees toe om my te gebruik om die boodskap oor te dra. Is dit nie al klaar genoeg bewys dat hy 'n werklikheid is nie? Paulus sluit sy brief aan die gemeente in Korinte, asook aan jou en my, af met 'n vermaaning. Wees altyd bly. Streef na vervolmaking. Aanvaar vermaaning. Wees eensgesind. Leef in vrede. Dan groet hy met die wonderlike woorde. En die God van liefde en vrede sal met julle wees. Amen. Kom ons bid. Here, ek bid vir elke persoon wat hierdie reeks oordeenkings oor Korintiërs gelees het. My innige gebed is dat dit tot groot seën in elkeen se lewe sal wees. Amen.